Ek moet sê, ek dink die groot ding gaan oor die tydbesparing wat ons het, om vinniger in die lande te kan kom. Dis nie 'n verskriklike swaar ding en ding waarmee jy sukkel wat jy, want ek vat nou, jy sien hoe los is die lande waar ons trek, die trekker loop 'n gemaklike spoed en alles. Dis nie 'n swaar raam en alles nie, maar dis ook 'n sterk geboude raam. Jy weet, jy kan sien dit die vakmanskap wat in die planter ingaan is regtig, dit is regtig netjies gedoen en dit is ordentlik gedoen. You can turn much sharper. We don't have to leave massive headlands because, as you know, a headland just grows all sorts of rubbish on the side, and we need to plant right up to the edge of the field. Wat ek hou van sy drawbar is eintlik nogals kort, so die planter is vinnig agter jou weer as jy jou soom gemaak het en jy het gedraai. Ja, ons soek 'n ding wat reg bo op die ry kan plant, want ons wil nie oor die rupspoor gaan nie. Dis iets anders te ek weet nie wat moet ou hom noem nie, maar Tesie, hierdie goed is dis koning, hoor. Maak nie saak hoe dit reën nie, maak nie saak hoe nat is die grond nie, maak nie saak hoe nat is die materiaal nie. Hy sny hulle, hy skuif hulle, hy haal hulle die pad uit. This thing works. So it actually holds the grass down and rips it out the way. A lot of the other row cleaners are designed for things that are dead and not on this and not tied to the earth, whereas this thing actually pulls it out the way. So die row cleaners het verskriklik goed gewerk om alle reste weg te vat. Die trapwieletjies, die kunsmisplasing, die pitplasing wat reg is. Gelyke opkoms lyk vir my is speel 'n astronomiese rol. 'n Ou het iets nodig om voorskoon te maak en dan kom jou kunsmis en dan kom jou saad, alles lê mooi op dieselfde diepte waar jy dit wil hê of bymekaar soos wat jy dit wil hê en dan werk dit eintlik baie goed. So ons het nog nie nodig gehad om vog te gaan soek nie, maar ons gebruik hulle kwaai op ons mielielande. Laas jaar se mielielande om daai reste net weg te vat. Hy voel nie te swaar nie. Hy vat, alhoewel ek 4.500 liter water in hom gooi, gaan hy nog steeds so plekke deur waar ons van die ander plantertjies bietjie sukkel om deur te gaan. So ek dink hy's goed gebalanseerd. Daar's dele deur. Dit was regtig dicey geweest. Maar daar waar ek deur is, is hy deur. Ek sê vir jou, hy het nie deurgetrap laat ons wegsak, laat ons vassit. Ons het nog nie vasgesit nie, so. Daar's nie stories nie. Hier's nie snaakse goed vir hom nie. Hy vou lekker maklik toe. Ek meen, ek gaan deur die plaashekke met hom. Die tegnologie wat in is, is ek baie bly oor. Baie user-friendly, maklik. Van die begin af was dit alles deel van die planter, daai tegnologie en alles. Die V6 is die way to go. Jy het nie dubbel rye nie en hy sit vir die put reg neer. Wel, ons sou baie gesukkel het in Natal omdat ons grondtipes baie verander as ons nie Upforce gehad het nie, want ons het baie sandgronde, dan bulldoze alles en dan is dit moeilik. So nee, ek het dit nogal, dit was heel interessant. Dit is maar 'n nuwe ding vir my ook, die Badger. Maar hulle gaan in die grond in en want onthou, hy het ons nou downforce. So die tande gaan in, die karretjies gaan in. Hulle hop nie. Niks haal hom uit nie. Badger het baie meer kunsmis verlaai, wat 6.5 ton kunsmis wat hy op sy gat dra met daai vier groot wiele. Ek kan op elke liewe ry, elke 12 rye apart sien hoeveel kunsmis elke ry gee. Jy weet, so as een blok sien ek dit dadelik, as een te min gee, sien ek dit dadelik op die kunsmis, so ook op my insecticide. Wat ek moet sê, Roan hulle en die manne van Cerealis het regtig hande gevat en bymekaar gekom en gesorg dat die dinge reg is. Dit het maar vir ons gegaan oor die Delta Force wat jy op jou 2020 skerm die heeltyd kan sien. Dieselfde wat daarmee saamgaan is maar jou good right en goed. So jy kan heeltyd op jou skerm sien met jou good right en jou grondkontak. Okay, ek het te veel druk, ek het te min druk. Ek kan dit sommer uit die cab uit verstel. Die kunsmisdeel is ook precision planting se moniteringsstelsel. So jy weet, op die verder punte dink jy altyd die kunsmis gaan minder wees, maar hy lewer vir hom 100% daar. Sy sleep meganisme op sy dieptebeheerwiele, dat dit 'n sleepaksie is, hou ek baie van. Jou seed release op hierdie planter is 10, tussen 10 tot 15 mil nader aan die onderkant van jou V-trench as enige ander planter op die mark. En dit maak dat jou rol baie minder is, jou spasiering meer akkuraat is en jy het nie nodig om daai ding daar vas te trap nie. Dis millisekondes wat dit vat vir vandat jy hom in die daar gooi tot jy hom toegemaak het. So akkuraatheid sonder voeterwielietjies. Dis 'n simpel planter met die brein van die slimste uitmeetstelsel wat daar is. En dis al wat ek nodig het. Ek het nodig om my kunsmis presies neer te sit, my invarre presies neer te sit, my pitte presies neer te sit. Op die mees effektiewe manier, en hierdie is die mees effektiewe manier wat ek nou gaan kon kry. Een ding wat 'n groot verskil maak, is sy onafhanklike toetrapwieletjies wat elkeen op sy eie hardloop. So jy het meeste van die tyd het jy grondkontak wat hy jou slootjie vir jou toemaak. En selfs daai kettingkies aan die agterkant maak 'n helse verskil, want hy maak 'n tipe van 'n spons in die rye as soos hy hom slaan. En jy kan sien daai ding is doeksag waar hy geplant het. En ek kan vir jou sê, dit wat nou al op is staan soos hare op ons rug. Die goed is gelyktydig op. Hierdie planter het my verbaas. Dis dan plekke deur hierdie kaf wat ek nie gedink het hy gaan loop nie. En as jy na die tyd hier kom kyk hoe lyk die stand en goed, nee wat, hy is 100% werd. 2000 liter water wat hy voor op sy neus was. So die trekker vat dit baie goed. Hou dit die trekker half gebalanseerd. As we aan die trekker se engine miskien wil werk, dan tilt jy hom ook net op en dan het jy spasie. Dit was nou voor opkoms se gou wat ons spuit, en dan kan ek by die water ook Roundup sit, soos plekke wat ek nie kan inkom nie, wat te nat is, dan probeer ek net so met die planter plant. Ons word hanteer net soos 'n ou wat 'n nuwe planter gekoop het. Ek moet sê ek is baie tevrede met Roan se diens en dit wat ons by Badger so ver kry. En die ouens se support is goed, hè. Ek bedoel, ek is nou op Aliwal en trokke kom nie eens Aliwal toe nie. Maar parte kom so binne 'n dag. Dis amazing. Dit wat hier aangaan is nie ingewikkeld nie. Dis goeie engineering wat hier aangaan. Jy kan hierdie parte enige plek kry. Ek sê en hulle wat weet, ek bedoel, hulle kom die goed deur. Hulle kyk elke liewe, hulle het vir ons elke liewe karretjie het hulle gekyk. Hulle het die beste gekyk. Hulle gaan die hele karretjie deur. Hulle het die penne uitgehaal. Hulle het presies alles gekyk. Elke liewe karretjie. Hulle was langer as 'n week lank by ons. Jy weet, so met gemoedsrus kan jy die seisoen vat en jy kan plant. Hier is nou die furrow openers en hierdie bearings op hierdie furrow openers loop nie altyd diep nie en hulle is meer beskerm van die grond af. So ek dink van hierdie furrow opener bearings op 6.500 hektaar het ek twee vervang. En ek kan hom vir jou beweeg heen en weer. Daar's geen speling om, hy voel soos hy nog van die fabriek uitkom. Ja, ek het nog steeds 'n baie goeie prys gekry. Minimaal inbetaal. Dit was die plan van die begin af. Ek was nog nie reg gewees om Ecotill te gaan toe ek die eerste een gekoop het nie. Maar ek wou dit graag uittoets en toe ek die geleentheid kry en sien hoe alles werk en alles kom deur, toe gaan ons die Ecotill roete en ek is nie vir een dag spyt nie. Nee, daar is nie 'n ander plan as jy wil werk soos ons werk nie. As jy nie wil dis nie en nie wil rip nie en jy moet deur hierdie stokke plant, daar is nie 'n ander plan. You're buying into an ecosystem, you're buying into a company that actually understands agriculture, that understands that every farm is different and every condition is different. What I've seen and my experience has been that there will be a plan made. I feel proud to be part of a community of farmers that have trusted a company and watched it grow. Hierdie tool agter my maak dit wat ek wil doen net baie makliker. Dit haal baie druk van my af sodat ek kan tyd spandeer op plekke waar ek dit moet spandeer. Soos wat ek nou hier staan en hy my nou behandel, sal ek nie weer 'n ander planter koop nie.